Hi Eugene, hoop dinge gaan goed daarso. Soos ek beloof het, gaan ek gou vinnig 'n custom video vir jou skep, want ek so gelyk wat ek doen met my ander kliënte en om te wys wat is van die tips en tricks wat jy kan doen met jou website wat jy eendag gaan hê om jou besigheid basies in te bring en te help met jou besigheid te groei. So eerste ding wat ek net wil cover is basies of course jou Google search results vraag. So as ek intik Facebook ads in Cape Town, jy weet Facebook ads is een van die groot goed wat jy doen, en of course kry jy die eerste gedeelte van jou Google search results is Google ads. Hulle is baie powerful soos jy weet, jy doen dit ook, en hulle kan vir jou onmiddellik traffic inbring, want hulle is baie keyword specific van wat mense intik. So as mense intik Facebook ads, jy weet as jy op een van die ads klik, is baie specific tot wat mense gesearch het voor, so jou leads sal nogal baie goed wees. Dan jou tweede deel, wat die mense kan sien, is jou organic search results. Reg? So, wat dit basis beteken, is dat dis hoe Google gaan uit, en hulle gaan crawl basis al die verskillende websites, en hulle gaan kyk na keywords, content, daai tipe goed, en kyk wat relevant is, reg, vir jou search term wat jy intik. En soos ons sien dat, ek gaan nou nie deur Facebook gaan nie, maar die eerste regtig kompetisie wat jy opkom is rubydigital.co.za. Jy kan sien hulle doen Facebook ads, hulle is 'n agency, en hulle is een van jou meest relevant companies wat Facebook ads in Cape Town sal doen. So, as ons kyk na Ruby Digital, ek weet jy het nou nie 'n website nie, as ek sê ek nou deur jou website gaan het, maar basis, kom ons gaan deur hulle website as 'n goeie voorbeeld, reg. So, wat jy kan sien, hulle is nogal 'n redelike nice website, hy het 'n mooi website layout, hulle het 'n goeie get in touch with us, wat reg mooi visible is, en ons gaan deur die website, reg. Ons wil actually kyk na die content, reg. So ons het 'n bietjie content daar, bietjie daar, maar basis, wat ek nie eintlik veel sien nie, reg, is daar is so baie content nie. So, wat Google vir kyk is, hulle soek vir 'n homepage wat ten minste 1500 tot 2000 woorde het, reg. En die rede hoekom hulle dit soek, is wanneer hulle die website scroll, dan soek hulle daai hoeveelheid woorde om seker te maak, al die keywords wat daarin is, kan hulle dit actually index, en kan hulle actually dit gebruik vir die Google search results. So as jy nie 1500 tot 2000 woorde het nie, is daar nie genoeg content vir hulle regtig om vir jou goed te index nie. So hierdie is een van die beste ouens in Cape Town apparently, en so ek jy sien, lyk soos miskien 500 tot 800 woorde, is definitief baie beatable. Reg? Maar miskien 'n paar goeie tips om te leer van hoe die website lyk hierso. Ek sê nie al die services doen nie, maar baie mooi website. Nou, die ander goed wat 'n mens wil kyk vir is, soos ek gemention daar, die keywords. Right? Die keywords is baie belangrik, en daarvoor gebruik ons 'n tool met die naam van Ahrefs. Ek weet nie self van gehoor het nie, maar dis basies 'n tool wat ons gebruik. Jy sit die website se naam, en dan kan ons actually data begin sien oor daai website, reg. En die nommers wat 'n mens hier kan sien is jou UR is basies 'n nommer wat indicate hoeveel trust Google die website, reg? Dis 'n nommer tussen 0 en 100, en hierdie is 41, wat nie te bad is nie. Die DR is jou strength indicator, so dis hoe sterk jou website is, dis 'n 39. En dan het jy backlinks en referring domains. So 'n backlink is basies wanneer een website 'n ander website actually 'n shout-out na jou website toe gee. So hulle het 'n link van hulle website wat point na jou website toe. So hulle sê dat, jy weet, hierdie mense met hulle Facebook ads is baie goed, en dis 'n shout-out, en dis great. En hoe meer jy daarvan het, is tipies beter, maar ook, dit gaan oor quality backlinks ook, reg. So, dit moet mense wees wat relevant is tot jou industrie, gewoonlik mense wat blogs of newsletters en sulke tipe goed skryf, hulle het meer weight and quality agter hulle backlinks. En die referring domains is basies die actual websites wat na jou toe point. En ons kan sommer indrul en kyk wie is hierdie mense wat vir hierdie ouens actually links gee. En jy kan mense deurgaan en jy kan actually sien hoe sterk daai websites is basies. Jy worry nie regtig hoe hulle nie. Jy kyk na die mense wat 40s, 50s en daai tipe goed het, en ook hoeveel do follow links hulle basies het. Ja. So definitief 'n lys wat mens kan deurgaan, en seker maak dat jou future website actually daar ook hierdie tipe backlinks het basies. Dan, wat interessant is ook die organic keywords. Ons gaan nou daaraan drill, maar basies,
hierdie is die keywords wat hulle gevind het, wat Google gevind het op hierdie website, en wat hulle gaan gebruik vir hulle search engine optimization. En ek sal nou daar gaan, maar ek wil net wys, die organic traffic wat hulle kry op die oomblik is 1400, reg? Mense per maand, dit is 'n rough estimate, maar dat is 1400 mense per maand wat van Google af actually kom na hulle website toe, omdat hulle website goed gerank is. En jy kan sien die waarde van hierdie website is redelijk hoog. Jou pay-per-click is omtrent $157 elke keer. As hulle sê maar 'n Google ad moet place, dis omtrent wat die prys van daai ad gaan wees per klik basis. So dis hoekom ons konsentreer altyd op Google Ads maar organic search, want dit is baie cheaper en baie meer relevant vir search, baie meer consistent vir search results. Nou as ons kyk na die organic keywords, kom ons drol gou hier in. Nou wat die mense onmiddellik sien hierso, dit is gefilter op Suid-Afrika hierso, is dit is wat die mense dis die keywords wat die mense search vir in Google, reg? So hulle search vir SEO services in Cape Town, dis nou nie iets wat jy noodwendig gaan doen nie, maar miskien web development Cape Town, as jy sien ons 300 mense per maand wat search vir daai search term specifically, reg? Dis 300 mense per maand wat daarvoor search. Nou is nog SEO services, digital marketing in Cape Town 350, web design, en so kan 'n mens aangaan, reg. Jy sal definitief goed sien soos ads en daai tipe goed hierin ook. Probeer net gou vir jou voorbeeld hier vind, maar jy sien maar 'n social media marketing agency. Jy weet dis iets wat jy ook doen. Daar's 200 mense per maand wat actually vir hierdie term soek, reg. So verskriklik baie potensiaal vir hierdie tipe search terms. En die idee is, wanneer jy jou website create, wil jy graag seker maak jou website word gekry met die regte hoeveelheid content en met die regte keywords daarin, so dit gevind kan word met Google, en dan wil jy hê dat ander mense die backlinks kan gee na jou website toe, om basies die shoutouts te gee om jou website te boost, reg. Die laaste ding wat ek wil sê, is dat jy sien die hoeveelheid mense wat per maand vir hierdie search terme soek. As ons kyk na die Google hierso, wil ek net vir jou 'n paar statistieke gee, reg. So, wanneer mense hierdie search in Google, dan die organic search is baie belangrik, want 28% van mense klik op die eerste link, reg. So, as jy gesien het 300 of 500 searches per maand, 30% van daai mense gaan op die eerste link klik. Die tweede rating gaan 15% van die mense, en die derde een is met 10% van die mense. Daar's baie minder as 1% van mense wat actually na jou tweede of derde bladsy toe gaan. So dit is verskriklik belangrik om op hierdie eerste bladsy van Google te beland, want dan gaan jy actually al die search volume kry van Google af na jou website toe, en dan kan jy daai mense actually convert na actual customers toe. So wat beteken dit vir jou? So already is free informasie, en jy kan dit actually jouself gaan doen as jy so wil. Nou om default, ek kan probeer advies gee waar ek kan, oor daai te begoed. Vir my die belangrikste, as jy 'n website gaan create, maak seker jy het die content, maak seker jy het die keywords, en maak seker jy het die backlinks wat actually wys na jou website toe, want anders beteken die website niks nie. As hy nie op die eerste bladsy van Google is nie, gaan niemand dit vind nie, en jy gaan nie daai traffic kry na jou website toe neem. As jy dink, ek kan jou help met so iets, asseblief, kom ons chat in die week. Ek sal graag jou feedback wil hê. Maar ek dink is baie potensiaal vir jou hierso, en baie groei vir jou besigheid. So ek sal graag hoor waartoe jy wil hê om jou besigheid te groei, en dan kan ek hopelik jou help om daaruit te kom. Ek hoop jy het 'n lekker dag. Cheers.